die son en die diligense is nou nie meer ver van die verlate mynstad Falloon nie. Falloon lê baie naby die Waarpanmeer, waar hulle beland. Dit is 'n pragtige helder meer met lieflike groen oewers. Die plek lyk nie vir my baie mooi nie. Wag eers tot ons by die lieflike groen meer kom. Ek weet jy sal daarvan hou, Niels. Ons wy al baie jare daar. Hoe ver is die plek nog? Ek kan nie langer sit nie. So gou as wat ons oor die stad gevlieg het, sal ons daar wees. Lieve land, kyk hoe vervalle lyk die plek. Verlate en alleen, is akelig. Jy mag dink is vreselik, maar ek ken iemand wat baie lief is vir die plek. Uit die hele Swede verkies hy om hierdie verlate plekkie te kom besoek. Maar is dit nie Ralph Betake nie? Wat soek hy hier? Ek het gedink hy woon op die Koelaberg, Akka. Ek het juist van hom gepraat. Ek het jou gesê ek ken iemand wat hier thuis voel. Oulik! Is jy ook hier? Ja. Die plek het sê die laatste keer nie veel verander nie. Maar Agar, waar sit jou oor? Die gras het gegroei en die wind het die dakke met sand en stof bedek. Die klein grashalmpies groei al jare lank nie meer hier nie. Agar, hoekom moet jy altyd so sleg van 'n plek praat? Ek ken nie 'n geheimsinniger plek as die nie. Ek kan nergens anders so diep nadink soos hier nie. Kan jy nie sien hoe geheimsinnig die berge en die lug lyk nie? As het Akka aan die wille gaas is, is hulle van jaar laat. Ek denk eerlijk waar is baie wees van hoe Akka om elke jaar op die Waarpanmeer te land. Ek verstaan glad nie hoekom dit wees is nie. Kom liever saam, dan wees ek jou iets. Vol slim en modder, die poelwater was verlede jaar net so mooi soos die meer. Die plek gaan vinnig achteruit. As ek Akka sal eerder om pad oor die plek vlieg. Het jy al gesien hoe lyk jou gunsteling het? Die plek is heeltemal verniel. Ek kan nie verstaan nie, waarom het die mense die plek verlaat? Ag, as ek nou net 'n antwoord gehad het. Dan nou. Miskien hier. Oh. Los het liever, Batake, kom eerder saam met Reen al harder. Jy probeer al jare lang en kom sonder sukses. Ach. Nou, dit lyk of ek vandag gelukkig is. Binnen toe. Ja. Nou. Ah. Wat was dit? Trap dan glad neer. Laat ik kijken wat het is. Klap. Kan niemand mij dan hoor nie. Help mij! Help mij! Ek is kaars droog, dan begin het weer reen. Akelig weer. Help! Oh, is Batake, daar moes iets met hom gebeur het. Batake, Batake, is hier daar binnen? Waar is jy? Ga vertel die hoenders, die duiwe en die kraaie.
Ek doen dit dadelik, die arme Bataki. Wat? Die arme Bataki! Hy is vastgebeurd. Hy is nie daar, sy arme Bataki. Waarvoor wacht jylle nog al vertel vir amal? Vlieg nou, al die voors moet het onmiddellik weet gaan sê vir al die kraaie en die rawe. Vlieg gaan we gaan halen voor Aka! Ek weet jou, sy sal nie weer makkelijk sonder haar maats gaan rondloop nie. Ek hoop toch vir haar en David dat haar swerm nog hier nabij is, anders gaan sy alleen wees. Kan sy dan nie maar by ons groep aansluit nie, Akka? Nee, so. Nils Holgersson, Nils Holgersson, al jy is haar een wat nou nog kan help. Wie ek? Wat takkie. Jy is al een wat die arme ding nou nog kan help, hy is in die hut vastgekeer. Wat? Die deur het toegeslaan, hy sal van die honger doodgaan as jy hom nie kan help. Sit hy iewers vas? Die arme Bataki. Ek in 'n plaas wat nie ver hier vandaan is nie, en miskien kry jy daar 'n paar goedjies wat jy kan gebruik. Goed. Loop jy liever alleen, dis beter as ek nie te na in die huis kom nie. Ek wag hier. As jy dalk in die moeilikheid raak, roep my. Goed, ek sal. Versigtig. Kom, ons kry versigtig nader. Oei. Bataki, lewe jy nog? Antwoord my, sê vir my of jy nog daar is. Akka! Niels probeer om met die skoorsteen af te klim. Nou ja, laat ons sien wat gebeur. Ek hoop nie die touw breek nie. Sien ek verkeer na, het is misrabel in moeilike posiesie. Moeilik? Ek dink is eerder onmoontlik. Bataki sal nooit weer uit die plek kan kom. Hier sal het nie werk nie. Miskien hier. Mm.
Hier klink het al. Ek gaan probeer om hier een gat te maak. Met een bietjie geluk kan ons dit doen. Asseblief, probeer net iets doen. Enige iets wat mondelik is. Dat pliks. Oh, mens kan nog nie veel verskil sien nie. Ek weet nie. Ja, dit is nie. Hou dit so hard. Hou dit goed. Ik kan zo waar niet nou al wel ophouden, nie, Niels. Je het nog skaars begin, alsjeblieft. Mijn kostbare leven hang nou van jou af. Het is omdat ik laatst nog niet baie goed geslapen heb. Nie. Niels! Niels! Denk jy zo makkelijker en vinniger kan werken als ik voor jou een spannende story vertel om je wakker te houden, zodat je niet aan die slaap zal raken? Ja. Het is baie spannend. Ja? Ik wil jou story verschrikkelijk graag hoor, Betakie. Ik wil die story ook baie graag hoor als ik niet kan wakker blijven. Dis een story oor hierdie omgeving, dit het in hierdie ou myndorp Valum gebeur. Vertel! Dan moet jy vinnig aan die werk spring. Maar het moet spannend wees, hoor. Ja, asseblief. Baie jare gelede het hier een groot reus en sy twee dochters geboren. Daai story ken ek. Ek het het al baie gehoor. Ach, hoe jammer. Moet nie so haastig wees, nie. En die oudste dochter moet voor die jongste dochter trou. Wat? Waar het jy dit gehoor? Alle stories is so. Die oudste dochter is altyd lelik en moet trou en die jongste dochter is altyd mooi en mag nog nie trou. Nee, my story is helemaal anders. My story het iets met koper te doen. Met baie, baie koper. Met een skat. Ah, wil jy het hoor? Ja, vertel vir ons. Goed, baie jare gelede. Toe spring aan die werk, anders kan ek niks meer onthou nie. Toe ga jy nou die story vertel of nie? Baie jare gelede was daar reus en sy twee dochters. Dit was een baie ryk reus. En diep in die berg het hy een skat gehad. Een skat van suiwer koper. Is harde werk. Hoeveel keer moet ek julle nog waarsku om hier weg te bly en hier rond te snuffel? Die koper behoort aan my, hoor jy dit is aan my? Ek wil niks van jou heen, jy moet nie iets doen nie, ek weet nie waarvan jy praat nie. Jy weet baie goed. Nee, ek weet niks nie. Jy jok vir my, jy kom nes die ander om my koper te steel. Ek doen al die zwaar werk en hulle wil het vat. En toe, vertel verder, vertel verder. Die reus was oud en het geweet hy is bezig om dood te gaan. Hoe moes hy nou eindelijk sy erfenis onder die twee dochters verdeel? Hy het nie geweet nie, dat was moeilik. Die oudste dochter was lelik en suinig en die jongste het een prachtige hart gehad. Pa lyk vir my moeg vandag. Ek's baie bekommerd oor pa. Ach, pa moet 'n bietjie kom rus. Pa moet nie so hard werk nie. Kinders, kom saam met my in die huis en ek moet iets ernstigs met julle bespreek. Papi! Hy het geweet dat sy oudste dochter sy werk sou voortsit. Maar hy was bekommerd oor sy jongste een. Julle moet my al twee beloof, dat elke mens vir die koperberg ontdek, verdryf of doodgemaak sal word. Gies, laat jy neem die grootste en rykste berg vir jou as erfposie.
Ek beloof om daarna te kyk. Ek weet, sy sal pa kan op Gisela staat maak. En jy moet na die rest kyk, Elke. Wat het toe gebeur? As die twee dochters nie gesterf het nie, dan leef hulle vandag nog. Ons is nog nie so ver nie. Die reus het gesterf. Baie jare lang het die dochters alles gedoen wat hulle aan hulle pa beloof het. En as iemand die berges rijkdom ontdek, het hy verongeluk. Oh. Dis nie gewone klip nie. Kyk een bykie na die kleur, dit moet koper wees. Ons is rijk, man. Ons is rijk, ons is baie rijk, mense. Moet ek aliewig al die werk alleen doen? Die slijk kan dit nie verdra nie. Wat ons doen is verskrikkelijk. Hoekom sê jy is verskrikkelijk? Is net ons plig. Ons moet ons rijkdom beskerm. Hoekom moet ons rijk wees? Die jongste dochter het 'n goeie hart gehad. Sy wil regtig nie iemand seer maak nie. Jy, my oudste, jou horings lyk dan vir my rooi. Ek wonder wat dit kan wees, dit lyk mooi. Ach, vergewe my, ek het nie kwaad gedoen nie, asseblief luister na my. Zodra jy besef waar die rooi kleur vandaan kom en verstaan dat dit koper is, sal jy iets doen wat jy nie moet doen nie. Jy sal allemaal vertel wat jy ontdek het. Nee, wacht, ek sal vir niemand iets hiervan vertel nie. Ek beloof jou, ek sal nie. My dierbare bok sal niks sê nie, want ek kan nie praat nie. Ek pleit vir my lewe. Ek is 'n ou man, ek is gelukkig soos ek nou lewe. Wat sal ek met die koper maak? Oh. Ek kan dit eenvoudig nie doen nie. Ek sê baie dankie, jy het 'n goeie hart. Ag, om die waarheid te sê, ek hou nie van die plek nie. Ek gee nie meer om nie. Jy kan maar die koper kry en daarmee maak net wat jy wil. Jy kan net sowel hierbo kom staan en die berg oppas. Al wat vir my baie moeilik is, is dat ek nie weet hoe om dit vir my suster te vertel nie. Ag, nou ja, ek sal dit nog reg kry. Van daardie dag af was die arme skaapwagter 'n ryk man. Hy teruggegaan na Valum om vir hom 'n paar mense te huur om hom te help. Ja, ek sien al die daglig. Ja, hou aan nie. Moet jy ophou nie. Laat ek probeer, miskien kan ek nou al daar deurkom. Nee, nou, is nog te klein. Ek moet sê, jy is een baie flukse en slim seentjie, Niels. Ek sal vir almal daarvan sê. Moet liever nie. En was het toe die enigste mense wat van die koper geweet het? Sodra jy die gat groter gemaakt het, sal ek jou vertel wie die laaste een was wat die koper gesien het. Ja, maar waar hoor jy al die dinge wat daak het? Ek was al op baie plekke. Ek kan vir jou baie stories vertel sodra jy met die werk klaar is. Ja, wacht eers. 1, 2, 1, 2, 3. Zodra ik weet waar die koper is, is ek baie rijk en dan gaan koop ek die hele dorpie en die kasteel met skufle. En dan nooi ek my pa en ma uit om te kom kuier en ontvang hulle op die groot trap van die kasteel. Ja. Kan ek nie so lang probeer nie? Het is nog nie groot genoeg nie, wacht nog so'n bietjie. Kom asjeblief in, Holger Nielson. Maak jy gerust thuis asof jy by jy eie huis is. Hulle sal my natuurlijk nie dadelijk herken nie. Ja, wat verwacht jy nog? Ek is vry! Nee, jy is wonderlik, Nils!
Ek is baie trots op jou, Niels. Dankie. Sonder Niels hulp sou ek beslis doodgegaan het. Beloof my om in die toekoms nie weer so onverstandig te wees nie. Nou moet jy vir my sê, jy het my beloof, wie weet nog waar die koper is? Ek weet waar die koper is, maar ek sê jou nie aanraai om daarna te gaan soek nie. Dit het my jare geneem om uit te vind wat er berg dit is. Los het liever, Niels is beter so. Jammer. Ek het mos 'n beloning verdien. Het jy vergeet dat daar twee dogters was? Die goeie dogter hou nie meer op die berg wag nie, maar die slegte een wel. Oh. Dankie. Tot ziens. Patakie. Hy is gemeen. Ek wou dan so graag 'n kasteel aan my ouers gegee het, na alles wat ek gedoen het. Waarvoor het hulle 'n kasteel nodig? Hulle kry 'n seun terug wat baie geleer het en wys geword het. As jy by die huis kom, kan jy wys hoe oulik jy geword het. Dis 'n baie groter geskenk as 'n kasteel. Ja? Ja, Niels, regtig. Maar hulle sou nie omgegee het om in 'n kasteel te woon nie. Daar is dinge in die lewe, Niels, wat baie meer werd is as 'n kasteel. Niels het geluister na wat Akka gesê het, maar hy was hartseer en teleurgesteld. Hy het lank oor Batakie se storie nagedink en homself probeer troos. Miskien dink hy, miskien was die storie anders. Miskien het die arme skaapwagter die koper in die middel van die woud ontdek, en omdat hy so bly was daaroor, het hy dalk skoon vergeet waar die plek was waar hy dit gekry het. Daarna was hy so teleurgesteld dat hy eenvoudig nie meer wou lewe nie. En net so, vertel Niels vir Akka, presies net so voel hy nou. Wanneer 'n mens hart nie gelukkig is nie, moet 'n mens aan iets moois dink. Dit is seker waar wat jy sê, Akka, maar dan moet daar iets baie moois gebeur. Arie, my Niels. Is Lapland mooi genoeg dat ek maar daaraan kan dink, Akka? Lapland is mooi, Niels. Baie mooi. Volgende oggend staan die willegase saam met die sonnetjie op. Hulle vlieg verder en verder na die noorde. Niels voel nog steeds 'n bietjie teleurgesteld oor die verlore skat, maar Akka weet waarmee sy hom kan troos. Sy weet dat daardie dag 'n groot volksfees gaan plaasvind, en alhoewel sy bang is vir die mense, neem sy Niels soontoe. En so gebeur dit dan dat Niels met die kompetisie tussen die goudsmede Herriedal, Delana en Wurmland te doen kry. Volgende keer vertel ons julle die storie. Thank you.